Kom ons maak ons oë toe, dan bid ons saam. Ons almagtige God, Hemelse Vader, Here, U is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die eerste en die laaste, die een wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. Here, ons het die voorreg om onsself kinders van U te kan noem, en daar wil ons ook vanmôre vra dat U ons ook genadig sal wees, dat U liefde en die genade en die vrede ook aan ons sal skenk in hierdie oggend, dat U ons ore sal oopmaak en dat U ons ook met die Heilige Gees sal lei, dat ons sal hoor wat U vir ons wil sê en dat ons ook dit wat ons hier hoor vandag dan ook in die wêreld sal gaan uitleef, dat ons Christene sal gaan wees in 'n wêreld wat dan ook vir Jesus en sy voorbeeld so nodig het. Here, daarom vra ons en smeek ons dat U nou dan ook tot ons sal spreek, want ons die kinders wil graag luister en ons vra dit en bid dit alles as dit U wil is, in U groot en heilige naam, in die naam van Jesus Christus. Amen. So ons is besig met ons reeks wat die groot vraag vra, wat beteken dit om 'n Christen te wees? Ons werk met die Heidelbergse Katekismes, Sondag 12, vraag en antwoord 32. Die vraag daar vra, maar waarom word jy 'n Christen genoem? En ons werk met hierdie antwoord, ons is besig om hom stelselmatig deur te werk. Ek wil weer vir ons hierdie antwoord lees. Antwoord 32 van die Heidelbergse Katekismes, Sondag 12, wat die vraag gevra word weer eens, maar waarom word jy 'n Christen genoem? Antwoord, omdat ek deur die geloof 'n lid van Christus is en daardeur deel het aan sy salwing, sodat ek sy naam bely, myself as 'n lewende dankoffer aan hom toewy en met 'n vrye en goeie gewete in hierdie lewe teen die sonde en die duiwel stry en hierna in ewigheid met hom oor alle skepsele regeer. Nou soos verlede Sondag wil ek weer hê dat ons moet stil staan by die gedeelte wat sê, sodat ek sy naam bely. Sodat ek sy naam bely. Vanmôre wil ek in die spesifiek hê dat ons vir mekaar die vraag moet vra, wat presies beteken dit? Of kom ek stel dit anders, wat is nodig sodat ons God se naam reg kan bely? Wat is nodig sodat ons die naam van die Here reg kan bely? Want ons kan nie sommer net enige iets bely nie. Ons moet die waarheid van God se woord bely. Ons moet die waarheid van wie God is, die waarheid van wie die Here is. Dis wat ons moet bely. En ek wil ons vat nou ons skriflesing toe met hierdie groot vraag wat ons vanmôre gaan vra. Hier in ons agterkoppe wil ek amper sê, en ek wil hê, let op na hoe ons skrifgedeelte vanmôre ook hierdie vraag vir ons gaan beantwoord. Ons gaan vanmôre lees uit Romeine 10, daardie hele hoofstuk vers 1 tot 21. Kom ek lees vir ons saam daar vanaf vers 1. Romeine 10 vanaf vers 1. Broeders, die verlange van my hart en die gebed wat ek tot God vir Israel doen, is tot hulle redding. Want ek getuig van hulle, dat hulle 'n ywer vir God het, maar sonder kennis. Want omdat hulle die geregtigheid van God nie ken nie, en hulle eie geregtigheid probeer oprig, het hulle hul aan die geregtigheid van God nie onderwerp nie. Want Christus is die einde van die wet tot geregtigheid vir elkeen wat glo. Want Moses beskryf die geregtigheid wat uit die wet is. Die mens wat hierdie dinge doen, sal daardeur lewe. Maar die geregtigheid wat uit die geloof is, sê dit: moenie in jou hart sê nie, wie sal in die hemel opvaar, naamlik om Christus af te bring? Of wie sal in die afgrond neerdal, naamlik om Christus uit die dode op te bring? Maar
maar wat sê dit? Naby jou is die woord in jou mond en in jou hart. Dit is die woord van die geloof wat ons verkondig. As jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Want met die hart glo ons tot geregtigheid en met die mond bely ons tot redding. Want die skrif sê, elkeen wat in hom glo, sal nie beskaamd word nie. Want daar is geen onderskeid tussen Jood en Griek nie. Dieselfde Here tog is Here van almal en is ryk oor almal wat hom aanroep. Want elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Hoe kan hulle hom dan aanroep in wie hulle nie geglo het nie? En hoe kan hulle in hom glo van wie hulle nie gehoor het nie? En hoe kan hulle hoor sonder een wat preek? En hoe kan hulle preek as hulle nie gestuur word nie? Soos geskrywe is, hoe lieflik is die voete van die wat die evangelie van vrede verkondig, van die wat die evangelie van die goeie verkondig. Maar hulle was nie almal gehoorsaam aan die evangelie nie. Want Jesaja sê, Here, wie het ons prediking geglo? Die geloof is dus uit die gehoor, en die gehoor is deur die woord van God. Maar ek sê, het hulle miskien nie gehoor nie? Ja, seker. Oor die hele aarde het hulle stem uitgegaan en tot by die eindes van die wêreld hulle woorde. Maar ek vra, het Israel dit miskien nie verstaan nie? Ten eerste sê Moses, ek sal julle jaloers maak op die wat geen volk is nie, en ek sal julle toorn opwek teen 'n onverstandige volk. En Jesaja durf self sê, ek het my laat vind deur die wat my nie gesoek het nie. Ek het verskyn aan die wat na my nie gevra het nie. Maar van Israel sê hy, die hele dag het ek my hande uitgebrei na 'n ongehoorsame en teesprekende volk. Dis Romeine 10, as teksverse vanmôre wil ek vir ons uitlig verse 9 en 10, en dit stem in die spesifiek ook ooreen. Ek wil in 'n sekere sin sê, dit is waar die Heidelbergse Katekismes hierdie gedeelte van die antwoord uiteindelik vandaan kom, wat sê, sodat ek sy naam bely, sodat ek sy naam bely, dis in 'n sekere sin direk uit hierdie verse 9 en 10 uitgehaal. So ons lees in verse 9 en 10, as jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Want met die hart glo ons tot geregtigheid en met die mond bely ons tot redding. Want met die hart glo ons tot geregtigheid en met die mond bely ons tot redding. Nou, soos ek gesê het, die groot vraag wat ek wil hê ons moet vra, is wat is nodig sodat ons God se naam reg kan bely? En dit is belangrik dat ons dit ook moet verstaan, soos ek gesê het, ons kan nie maar sommer net enige iets bely nie, maar reeds in die Ou Testament word ons gewaarsku dat uiteindelik my volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. My volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. So daarom is dit belangrik dat ons dan ook die naam van die Here reg sal bely, dat ons dit reg sal ken en verstaan, want daardeur is uiteindelik dan ook die redding. Dis wanneer ons die naam van die Here bely, dat die Heilige Gees uiteindelik mense tot geloof kan bring, dat die Heilige Gees daardie woord kan gebruik om uiteindelik mense se harte te verander, mense se verstand oop te maak, sodat hulle ook deur die krag van die Heilige Gees die genadegawe van die geloof kan ontvang en kan glo en gered word. Nou kom ons antwoord hierdie vraag van ons vanmôre deur 'n klompie antwoorde hier uit ons geleesde gedeelte uit. In 'n sekere sin, dis baie mooi, is dit 'n kringloop wat die heeltyd, wil ek amper sê, al die verse kom weer terug na mekaar toe. Dis so 'n kringloop wat die heeltyd afspeel. Maar goed, kom ons val weg. Ons vraag is dus, wat is nodig sodat ons God se naam reg kan bely?
Die eerste ding wat ons sien ons in vers 3, en dit is ons moet die geregtigheid van God ken. Nou kom ons lees net weer vers 3. In vers 3 lees ons, want omdat hulle die geregtigheid van God nie ken nie, en hulle eie geregtigheid probeer oprig, het hulle hul aan die geregtigheid van God nie onderwerp nie. So die eerste ding wat ons hier sien, hier word van Israel van ouds gepraat, en hulle het die geregtigheid van God nie geken nie. Dit is belangrik dat ons die geregtigheid van God reg moet ken, want dis wat ons moet bely. Vers 8 sê, maar wat sê dit? Naby jou is die woord in jou mond en in jou hart. Dit is die woord van die geloof wat ons verkondig. So dis wat ons moet bely, dis wat ons moet verkondig. Die woord moet in jou hart wees, dit moet naby jou mond wees. Die ou spreekwoord sê, waar die hart van vol is, loop die mond van oor, en dis waaroor dit hier gaan. Maar as ons nie die woord ken nie, as die woord nie in ons hart is nie, as ons nie die geregtigheid reg ken en verstaan nie, dan kan dit nie in ons hart wees, sodat ons mond dit uiteindelik kan verkondig nie. So die woord moet in ons hart wees, ons moet weet wat ons verkondig, ons moet dit verstaan en ons moet dit glo, en dit is die woord van die geloof wat ons moet verkondig. Weereens, as gevolg van 'n gebrek aan kennis gaan my volk verlore word, vir ons in die Ou Testament geleer. Maar wat belangrik is wat ons hier moet raak sien in vers 8, wat ek wil uitlig, wat soos ek gesê het, hierdie kringloop voltooi terug na vers 3 toe, is uiteindelik dat dit is die woord van die geloof, dis wat ons moet verkondig. Dit is die woord van die geloof wat ons verkondig, sê Paulus hier. Nou wat is die geloof? Nou terug na die Heidelbergse Katekismes toe. Die Heidelbergse Katekismes Sondag 12, vraag en antwoord 21, vra die vraag, wat is 'n ware geloof? En hoor die antwoord, 'n ware geloof is nie alleen 'n gewisse kennis, so daar kom die kennis deur, né? Ons moet ken, ons moet verstaan. 'n Ware geloof is nie alleen 'n gewisse kennis waardeur ek alles verwaar wat God aan ons in sy woord geopenbaar het nie. So met ander woorde, ek glo dat alles wat God in die Bybel sê is die waarheid. En ek kan dit nie glo as ek nie die Bybel lees en die Bybel ken en dit verstaan nie. Goed. So 'n ware geloof is nie alleen 'n gewisse kennis waardeur ek alles verwaar wat God aan ons in sy woord geopenbaar het nie, maar tweedens ook 'n vaste vertroue wat die Heilige Gees deur die evangelie, weer eens die Bybel, die evangelie, die woord van God in my hart werk, dat nie alleen aan ander nie, maar ook aan my vergewing van sondes, ewige geregtigheid en saligheid deur God geskenk is uit loutere genade alleen ter wille van die verdienste van Christus. So wat is ware geloof? Kom ek probeer dit opsom en dit op 'n ander manier sê. Dis eerstens 'n gewisse kennis, maar dan ook 'n vaste vertroue wat die Heilige Gees in my hart werk. Ek vertrou dat alles wat God in sy woord sê is die waarheid. Wat ken ek en wat verstaan ek? Dat nie alleen aan ander nie, maar ook aan my. Wat is die wil ek amper sê, die voorbeeld? Hoe lyk die Christense lewe? Dis altyd sonde, verlossing en dankbaarheid. Sodat dis 'n gewisse kennis en 'n vaste vertroue dat nie net aan ander nie, maar ook aan my. Eerstens sien ons sonde, 'n vergewing van my sondes. Sonde verlossing, wat is die verlossing? Ewige geregtigheid en saligheid deur God geskenk is uit genade alleen. En dan antwoord ek met my lewe van dankbaarheid. So dit is uiteindelik wat ons hier sien, maar wat belangrik ook hier is dat ons sien, hoe kom dit? Deur genade alleen. Ook die geloof is 'n genadegawe uiteindelik van God, maar wat belangrik hier is en wat ek ook wil opwys is, dat ons het begin deur te sê, ons moet die geregtigheid van God ken. Dis wat vers 3 vir ons leer. Ons moenie soos Israel wees, wat nie die geregtigheid van God geken het nie. En hier wys die Heidelbergse Katekismes vraag en antwoord 21 ook daarop, dat ons moet verstaan, dat ook aan my vergewing van sondes en ewige geregtigheid en saligheid deur God geskenk is uit loutere genade. So, dit is wat ons moet verkondig, dat ons verdien niks nie, maar God het ons geregtig kom maak
deur sy seun te stuur. Jesus het ons geregtig kom maak deur vir ons mens te kom word. Ons moet verstaan, Christus is die geregtigheid van God en ons moet hom ken as ons sy naam wil bely. Dis tog logies. As ons nie vir Christus ken nie, hoe kan ons dan sy naam bely? So die vraag is weer terug na elkeen van onsself toe, lees ek Bybel, bid ek, gaan ek kerk toe, het ek 'n lewende verhouding met die Here, want dis hoe ons vir God sal leer ken, dis hoe ons sy geregtigheid reg sal verstaan, sodat ons sy naam kan bely. Verstaan ek dat hy my uit genade alleen gered het. Hy het my geregtigheid vir my verwerf deur die regverdige straf wat ek verdien op hom te neem aan die kruis, sodat ek regverdig kan wees voor God, kan word voor God en nou kan wees. Besef ek en verstaan ek het niks gedoen nie. Christus het alles gedoen en dit uit genade alleen. Dis hoekom verse 9 en 10 dit in 'n sekere sin ook opsom deur te sê, ons teksverse, as jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word, want met die mond glo ons, want met die hart glo ons tot geregtigheid en met die mond bely ons tot redding. So weer eens geregtigheid, met die hart glo ons tot geregtigheid. Ons glo dat Jesus is die geregtigheid van God. Hy het ons geregtig kom maak voor God deur vir ons die regverdige straf wat ons verdien te kom dra aan die kruis, sodat ons geregtig kan wees uiteindelik voor God. Dis wat ons moet bely, dis die evangelie wat ons uiteindelik moet bely. So die punt waarmee ek wil afsluit, is dat ons moet besef en dat ons moet verstaan, dat as jy met jou hart glo, dan sal jy ook die goeie vrugte uit die hart van dankbaarheid voortbring. Dit kan nie anders nie, en dit is in 'n sekere sin wat dit ook beteken, as ek verstaan uiteindelik dat God is die een wat my geregtig gemaak het. As ek die geregtigheid van God ken, dan uiteindelik verstaan ek, hy het alles gedoen, hy het my geregtig gemaak voor God, en daarom sal ek nou wil antwoord met 'n lewe van dankbaarheid. Maar goed, dis ons eerste antwoord. Ons tweede antwoord sien ons steeds in vers 3. So tweedens, as ons weer eens die vraag vra, wat is nodig sodat ek sy naam reg bely, dan sê ons tweedens vir mekaar, ons moet ons aan die geregtigheid van God onderwerp, want luister weer wat sê vers 3. Vers 3 sê, dis wat Israel nie gedoen het nie. Vers 3 sê, want omdat hulle, hier praat Paulus van Israel, die geregtigheid van God nie geken het nie, dit was ons eerste punt, en hulle eie geregtigheid probeer oprig, het hulle aan die geregtigheid van God nie onderwerp nie. So dis die tweede ding wat ons moet doen, so as ons hierdie vraag vra, wat is nodig sodat ek God se naam reg kan bely? Ek moet nie net eerstens die geregtigheid ken en reg verstaan nie, maar ek moet my ook tweedens daaraan onderwerp. So dit beteken ek moet besef, God is regverdig as hy straf. Ek verdien die hel, dit is wat regverdig is. Ek kan myself nie red nie. My beste werke is met sonde bevlek. Romeine 3 vers 23 sê, want almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. En in die Ou Testament skryf Jesaja daar in Jesaja 64 vers 6, en ons het almal geword soos 'n onreine, en al ons geregtighede soos 'n besoedelde kleed, en ons het almal verdor soos blare, en ons ongeregtighede het ons weggevoer soos die wind. Ek wil hê, let mooi op oor wat Jesaja hier sê, of na wat Jesaja sê. Hy sê, en al ons geregtighede soos 'n besoedelde kleed. So ons beste werke, dit wat ons dink is ons geregtighede, dit wat ons dink wat ons reg doen, selfs dit is soos 'n besoedelde kleed. Ons beste werke is met sonde bevlek. En dis wat dit beteken uiteindelik om ons aan die geregtigheid van God te onderwerp, is
Ons moet besef dat as ons goed doen ons net wat ons verplig is of veronderstel is ons om te doen, dan kan ons nie beloning of seën daarvoor verwag nie. Lukas 17 vers 10 sê, so ook julle, wanneer julle alles gedoen het wat julle beveel is, sê dan, ons is onverdienstelike diensknegte, want ons het gedoen wat ons verplig was om te doen. So as ons net doen wat ons veronderstel of verplig is om te doen, hoe kan ons dan verwag dat ons seën of beloning daaruit kan kry? Wat nou nog te sê van om onsself daardeur te red? Nee, ons beste werke van geregtigheid is besoedel, dis vuil. Ons kan onsself nie daardeur red nie. Maar as ek dit alles besef, sal ek met groot vrees en bewing my sonde bely, voor God se voete neerval en smeek om sy genade. En hier is die troos. Dan sal ons, as ons die woord ken, as ons sy geregtigheid ook reg verstaan, sal ons besef, hy het ons geregtig kom maak. Sy genade is vir my genoeg. En deel daarvan dat sy genade vir my genoeg is juis die feit dat die Heilige Gees die geloof in my hart werk, is juis die feit dat ek verstaan, ek kan niks doen om myself te red nie. Ek kan op geen manier bydra nie. Dis alleenlik God die Seun se perfekte werk, wat vir God drie-enig genoeg is om vir my sondes te betaal. Dis wat regverdig is, want die loon van die sonde is die dood, en daarom, uit genade alleen, het Jesus in my plek aan die kruis kom sterf. Daarom is die oproep in 'n sekere sin, dit wat ons moet raak sien en verstaan vanoggend ook, is die oproep, dat ons eie trotsheid sal laat staan. Daardie trotsheid wat ons laat dink ons kan onsself red, soos Israel van ouds wat gedink het hulle kan deur die onderhouding van die wet hulle self red. Daardie trotsheid wat ons laat dink dat ons 'n bydrae kan lewer tot ons redding. Ons moet daardie trotsheid moet ons laat vaar, ons moet dit laat gaan en ons moet ons onderwerp aan die geregtigheid van God. So ons moet ons trotsheid laat staan en besef dat Jesus Christus die volmaakte werk vir ons kom doen het, dat hy die vlekkelose, sondelose, perfekte lewe in ons plek kom leef het, en dat hy ook die straf wat ons verdien aan die kruis namens ons kom betaal het. En dit alles onverdiend, uit genade alleen, nie omdat ons dit verdien of op een of ander manier bygedra het nie, nee, uit genade alleen. En dis juist hoekom verse 4 tot 7 dit ook vir ons duidelik maak. Christus is die einde van die wet vir elkeen wat glo. Ons kan nie die wet onderhou en onsself deur die onderhouding van die wet red nie. Maar, en dit is wat Israel van ouds gedoen het, dis juist wat hier beskryf word, maar Jesus kan en hy het vir ons sondes kom sterf, sodat ons voor God is asof ons skoon en regverdig is. En daarom antwoord ons nou met 'n lewe van dankbaarheid. So verstaan dit weer, ons kan nie die wet onderhou nie. Israel van ouds het gedink hulle kan die wet onderhou, dis wat verse 4 tot 7 ook beskryf, maar hulle kan nie. Die enigste een wat kan, is Jesus. Hy het dit kom doen met sy lewe op aarde. En daarom is hy die vlekkelose, sondelose lam, wat vir ons sondes uiteindelik aan die kruis kom sterf het. En daarom behoort ons te antwoord met 'n lewe van dankbaarheid. En deel van daardie lewe van dankbaarheid is dat ons 'n erns en 'n ywer sal hê om uiteindelik die geregtigheid van God te ken, dit te verstaan, sodat ons sy naam reg kan bely, en uiteindelik ook ons aan die geregtigheid van God kan onderwerp. Want as ons dit nie verstaan en dit ken nie, kan ons ons nie daaraan onderwerp nie, maar as ons dit verstaan en dit ken, kan ons onsself daaraan onderwerp. En nou wil ek hê ons moet in hierdie eerste 2 punte raak sien wat gebeur. In 'n sekere sin, as ons sy naam reg ken, dan kan ons dit met ons mond bely. As ons ons aan sy geregtigheid onderwerp, dan kan ons dit met ons lewens bely. Dan sal mense sien dat ons buig voor God. Dan sal ons lewens ook 'n belydenis wees. En dit is wat dit beteken om die naam van die Here te bely. Dan ons derde vers, of ons derde punt eerder, sien ons
in verse 12 en 13 en ons sien daar, ons moet bely dat Jesus se genade vir almal is en vir almal genoeg is. Nou kom ons lees weer verse 12 en 13. Ons het in verse 12 en 13 gelees, want daar is geen onderskeid tussen Jood en Griek nie. En dit beteken maar net, dis in die wêreld van die Nuwe Testament, die Jode en die Grieke, maar wanneer hier staan, daar is geen onderskeid tussen Jood en Griek nie, beteken dit, ons is almal gelyk, of jy nou Jood of Griek, of Afrikaner, of Engelsman, of wat die geval ook al is, by God is daar geen onderskeid nie, voor God is almal gelyk, almal wat glo word gered, want daar is geen onderskeid tussen Jood en Griek nie, dieselfde Here tog, is Here van almal, en is ryk oor almal wat hom aanroep, en hierdie ryk is eintlik bedoelende ryk in genade, want elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word, sê vers 13. Nou goed, so ons sê, derdens dus, dat ons moet bely dat Jesus se genade vir almal is, en ook vir almal genoeg is. Jesus se genade is nie net eksklusief vir 'n sekere groepie, dit laat my nou maar altyd weer dink aan die Israelvisie, wat dink dis net hulle wat gered word, want hulle velle is wit, en hulle is nou komstig die deel van die 10 verlore stamme van Israel, wat ook al die geval is nie, nee. Jesus se genade is vir almal, en is vir almal genoeg, dis uiteindelik wat ons moet verkondig, dis wat ons reg moet verstaan, dis wat die Bybel leer van die begin af. So vers 12 kan ons ook weer verbind terug na die eerste 3 verse toe. Ons moet besef die evangelie is vir almal van die begin af. Israel was maar net die voorbeeld in die Ou Testament, maar voordat die volk Israel nog daar was, alreeds by die stamvader Abraham, as ons gaan lees daarin in Genesis 12, dan sien ons, die bedoeling was altyd gewees, sodat deur Abraham se nageslag al die geslagte van die aarde uiteindelik geseën sou wees. En dit is die doel gewees, soos ek gesê het, vers 12 kan weer terugverbind word na die eerste 3 verse toe. Israel het hulle self probeer red, dis wat die eerste 3 verse eintlik vir ons sê, deur die onderhouding van die wet, maar hulle kon nie. Weereens, ons kan onsself nie red nie, maar as ons vir Jesus as ons Here herken en erken, dan sê vers 13, elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Nie die ene met die wit vel, of die ene met die swart vel, of die ene wat swaar kry, of die ene met wie dit goed gaan, of die ryke, of die arme, of die een wat uit die 10 verlore stamme is, soos wat die Israelvisie dink, of wat ook al die geval is nie. Nee, elkeen, die woordjie hier is elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. En dis wat ons moet bely, as ons die Here se naam uiteindelik reg wil bely. Maar is baie belangrik hier, dit gaan ook hier oor die naam van die Here. Elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word, nê? So, as ons nie die naam van die Here bely nie, kan mense hom nie aanroep nie, dis die punt hier. Maar ek wil stil staan by die naam van die Here. Die naam van die Here hier moet vir ons uitstaan. Daar's 'n paar punte wat ek hier wil maak. Eerstens, as ons God se naam uitroep, erken ons hom as ons Here en as ons koning, die een voor wie ons buig, die enigste een voor wie ons buig. En wanneer ons die naam van die Here hoor, dan moet ons weet, God is die getroue verbondsgod, dis waaraan ons eers moet dink. Hy het vir Abraham ook gesê, ek sal jou naam groot maak. Maar hoekom is Abraham se naam groot dan, of hoekom sal hy Abraham se naam groot maak, in Genesis 12 waarna ek verwys het, omdat God se naam op Abraham se naam gesit word, omdat hy 'n kind van God is, omdat hy ingesluit is in die verbond van God. So, eerstens, God is die getroue verbondsgod, en soos wat Galasiërs 3 vir ons leer, is ons deur die geloof dan ook ingesluit in daardie genadeverbond van God. Die genadegawe van die geloof sluit ons in die genadeverbond van God. So weer eens is alles genade. Maar verder leer die Bybel ook vir ons dat daar is maar net een naam onder die son waardeur gered kan word, en dit is die naam van Jesus Christus. So dis ook belangrik. Ons moet verstaan wie Jesus is. En hier gaan dit, ek wil hierdie argument aanknoop, wil ek amper sê, oor die nature van Christus. Soveel van die sektes en valse godsdienste kry dit verkeerd. Hulle sê dat Jesus was
maar net 'n mens, of net 'n profeet, die moslems sê so, of Jesus was nie 100% God nie, of hy was net God, en hy was nie ook mens gewees nie. Nee, dis belangrik. Wie was Jesus gewees? Jesus het vir ons mens kom word. Hy was 100% mens gewees, want net 'n mens kan vir die sondes van mense betaal. Dit sou onregverdig gewees het as God 'n engel gestuur het, of 'n dier gestuur het, of wat ook al die geval is. Dis hoekom die diere wat in die Ou Testament geoffer was, moes oor en oor en oor geoffer word, want dit was nie goed en reg genoeg gewees om vir ons sondes te betaal nie, want ons is mense. Net 'n mens kan vir mense se sondes kom betaal. So Jesus was 100% mens gewees, maar hy was ook 100% God, want net God self kan die toorn en die straf en die godsverlatendheid wat alle mense van alle tye verdien, dra, en dan daarna aan die kruis uitroep, dit is volbring, voordat hy vir ons sterf. So as ons dus die naam van die Here bely, is dit belangrik dat ons dit reg sal bely. Ons moet verstaan wie God is, God drie-enig, ons moet verstaan wie God die Vader, ook God die Seun en God die Heilige Gees is, want as ons sy naam wil bely, dan moet ons uiteindelik ook hulle in die volle waarheid van wie hulle is, uiteindelik bely. Dit is die naam van die Here wat aangeroep word, en as ons daardie naam aanroep, dan sal ons uiteindelik gered word. En dan ons volgende punt, vers 4, of ons nie vers 4 nie, ons vierde punt, in verse 14 en 15, hoor ons uiteindelik dat ons ook disippels moet wees. Nou ek wil vir ons verse 14 en 15 weer lees. In verse 14 en 15 het ons gelees, hoe kan hulle hom dan aanroep, in wie hulle nie geglo het nie? En hoe kan hulle in hom glo, van wie hulle nie gehoor het nie? En hoe kan hulle hoor sonder een wat preek? En hoe kan hulle preek, as hulle nie gestuur word nie? Soos geskrywe is, hoe lieflik is die voete van die wat die evangelie van vrede verkondig, van die wat die evangelie van die goeie verkondig. Die punt wat ons hier vierdens moet raak sien, is disippels volg nie net vir Jesus nie, ja, beslis dit ook, maar disippels maak nog disippels deur vir ander van Jesus se genade te vertel, maar ook deur te leef soos Jesus geleef het. Dis wat dit beteken om 'n disipel te wees, om in die voetstappe van Jesus te volg. So, disippels se lewens is ook 'n voorbeeld. Wat ons moet raak sien, is dat dit is 'n aanhoudende kringloop. Ek het gesê, dit is 'n groot kringloop van leer. Hier is dit 'n kringloop van leer. Ons moet leer wie Jesus is en was, en wat sy voorbeeld was, sodat ons dit kan navolg, sodat ons in sy voetstappe kan volg, sodat ons sy naam reg kan bely, en dit weer aan mense kan bely, sodat hulle die woord kan hoor, sodat hulle kan glo. So hierdie kringloop van leer begin by die kerk en brei dan uit na die huis, en die huisgesin, en die familie, en die gemeenskap, en tot uiteindelik aan die uiteindes van die wêreld, soos wat Handelinge 1 dan ook vir ons leer. Ons moet getuies wees, gaan wees my getuies in Jerusalem en Judea en Samaria en tot aan die uiterste van die wêreld. Vers 17 wat ons gelees het, sê die geloof is dus uit die gehoor, en die gehoor is deur die woord van God. Nou dit beteken ek moet kerk toe kom, sodat ek die woord kan hoor en dit kan leer. Dis waar dit begin, dis die sentrum, en van daar af uiteindelik gaan dit verder uit. So dit beteken ook, ek moet Bybel lees by die huis, sodat ek uiteindelik nie net myself nie, maar ook my gesin die woord kan leer, sodat ons dit kan verstaan. So dit is belangrik dat ons sal verstaan, nie almal hoef predikers of predikante te wees nie, maar almal kan met hulle lewens as 'n voorbeeld uiteindelik dan ook as te ware preek, met hulle lewens as 'n getuienis spreek. En dit is dalk juis ons voorbeeld van hoe ons trotsheid laat staan, en hoe ons bereid is om ander se voete te was, wat mense na ons sal laat kyk, en uiteindelik mense sal laat besef, daardie is 'n kind van God, wat mense uiteindelik na ons toe sal trek, sodat hulle ook van die goeie vrugte wat ons dra, uiteindelik sal wil pluk en daarvan sal wil eet.
Dis belangrik dat ons sal verstaan, nie almal is gestuur om predikante te wees wat preek nie, maar almal is gestuur met 'n doel binne God se groot verlossingsplan. En as ons nie onsself laat onderrig nie, dan uiteindelik sal ons ook nie daardie verlossingsplan kan raak sien sodat ons dit kan uitleef nie. Weereens wil ek sê, dit begin van uit die kerk en dan deur by die huis ook Bybel te lees en onsself uiteindelik te leer, en as ons dit doen, sal ons uiteindelik die naam van die Here reg kan bely. So wat belangrik is hier, is dat ons moet besef in hierdie groot kringloop wat vir ons veral hier in verse 14 en 15 beskryf word, maar wat ook verder aangaan in verse 16 en 17, is belangrik dat as ons die naam van die Here wil bely, hoe moet ons die naam van die Here reg bely? Dan moet ons uiteindelik leerbaar wees. Die Engelse woord is teachable. Ons moet leerbaar wees en ons moet bereid wees om te leer, sodat ons weer uiteindelik ook ander kan leer. Ons moet leer sodat ons ander ook kan leer. Dis wat dit beteken om 'n disipel te wees. Dis wat disipelskap is. Ons leer en ons leer ook weer ander. En dit is uiteindelik ook wat dit is om die naam van die Here te bely. Ek word geleer aangaande die Here en hoe om sy naam reg te bely, en dan doen ek dit. En in die proses van doen, is ek ook weer besig om ander te leer. So dit is hierdie kringloop wat uiteindelik afspeel. Dit begin by die kerk, dit gaan na die huis toe en dit spoel van daar af uiteindelik verder. Ons laaste punt, ons 5de punt, hoe moet ek die naam van die Here ook reg bely, of wat beteken dit om die naam van die Here reg te bely? Ons sien dit in ons laaste verse, in verse 16 tot 21. Ek gaan dit nie nou vir ons lees nie, maar die antwoord wat ons hier kry in verse 16 tot 21 is, ons moet gehoorsaam wees aan die waarheid van die evangelie, die woord van God, en dis ons antwoord van dankbaarheid. Dis wat ons moet bely met woord en met daad. Ons lewens moet daarvan getuig dat ons gehoorsaam is. Nou, dis juist wat ons sien. Ons sien hier in verse 16 tot 21 dat daar vir ons beskryf word dat Israel van ouds was nie gehoorsaam aan die woord van die evangelie nie. Hulle wou nie luister nie en hulle wou nie gehoorsaam wees nie. As ons werklik die evangelie verstaan, as ons werklik geloof het, sal ons nie anders kan nie as om uit dankbaarheid gehoorsaam te wees nie. En dit is hoe ons die naam van die Here bely, deur die goeie vrugte te dra, die vrugte van die Gees, die vrugte wat by die bekering pas, sodat ander na ons toe sal kom om van ons goeie vrugte te pluk, totdat hulle ook begin goeie vrugte dra en God verheerlik deur sy naam te bely. Weereens, dis wat disipelskap is, dis wat dit beteken om 'n disipel te wees. Want, kom ons sluit af, hoekom wil ons dit doen? Hoekom wil ons gehoorsaam wees, anders as wat Israel was? Gehoorsaam uit dankbaarheid, omdat ons die eer aan God wil gee, omdat alle lof en eer en heerlikheid God toekom tot in alle ewigheid, en daarom wil ons sy naam bely, sodat hy geloof en geprys en geëer kan word. Amen. Kom ons bid weer saam. Ons almagtige God, Hemelse Vader, Here, ons dankie en ons loof en prys U dat U deur die krag en deur die werking van die Heilige Gees dit vir elkeen van ons ook moontlik maak om U reg te kan ken, om te kan glo, om nie net die gewisse kennis te hê nie, maar ook die vaste vertroue dat U ons van ons sondes vergewe het, en dat U vir ons geregtig gemaak het voor God, dat U vir ons die vermoë gee om ook dit met woord en met daad te kan uitleef. En Here, wat 'n groot voorreg dat ons kan besef dat ten spyte van ons swakheid, ons nietigheid, ons sondigheid, dat U vir elkeen van ons ook wil gebruik as 'n instrument, as 'n spreekbuis om ook U naam hier op aarde te kan verkondig, dat U vir elkeen van ons wil gebruik as disipels, om ook meer disipels vir U te maak, sodat U woord uiteindelik tot almal kan kom, en sodat almal U genade kan verstaan. Here, gee dat ons gehoorsaam sal wees, dat ons sal luister, dat ons nie sal dink dat ons onsself kan red nie, maar dat ons sal weet
Deur u groot genade het u ons gered. Here, gee dat dit ons dan ook sal dringend sal aanspoor tot lewens van dankbaarheid, waar ons nie anders sal kan nie, as om oral waar ons kom met woord en met daad. Nie net met dit wat ons sê nie, maar ook met die lewens wat ons leef, dat ons daardeur u naam sal bely en sal groot maak. Here, lei vir ons dan ook verder in die toekoms in, gee dat ons getroue disippels van u sal wees. Ja, Here, u ken elkeen van ons omstandighede, u weet van elkeen wat siek is, elkeen wat beserings het, elkeen wat deur moeilike omstandighede gaan, deur hartseertye gaan, deur swaar kry gaan. En Here, daar wil ons ook vra, Here, gee dat ons ook in al hierdie omstandighede in u sal vashou, dat ons sal weet dat ook dit is deel van u groot verlossingsplan, dat u ook vir ons daarin en daardeur wil gebruik, om ook u naam te bely, sodat ons ook daardeur uiteindelik goeie en getroue disippels en goeie diensknegte van u dan ook sal wees, dat die wêreld na ons sal kyk en sal weet, maak nie saak wat met ons gebeur nie, maar dat ons uiteindelik ook volhard in u waarheid, en dat ons op u bly vertrou, dat ons in u bly glo, omdat ons weet u is die alleen ware drie enige God. Here, ons dankie en ons loof en prys u vir al die liefde en genade. Ons vra dat u ook vir ons verder sal seën, sal behoed en bewaar, dat u genade oor ons sal laat skyn, en ons juis ook genadig sal wees, en dat u aangesig ook oor ons sal verhef, en aan ons u vrede sal gee. En al die dinge vra ons en bid ons nie omdat ons dit verdien nie, maar alleen as dit u wil is, in u groot en heilige naam, in die naam van Jesus Christus. Amen.